vir hand, julle. Okay, julle, ons het maar 'n bietjie hulp. Kom ons staan net uit die polisiestasie uit, julle. Ons is nie baie goed ontvang by Meyerton polisiestasie nie. Dis miskien belangrik om te sê dat die TV, daar's 'n groot skerm TV in die aanklagkantoor wat lekker loud speel. Daar's 'n aksie movie op die skerm en ek het nie regtig 'n probleem daarmee as polismanne films kyk as daar niemand in die polisiestasie is nie. Maar hulle weier om die dossier te open en dit gaan oor 'n man en 'n vrou in 'n domestic violence situasie waar die vrou baie erg verbrand is. Daar's verskillende weergawe, maar die feit van die saak is sy lê in 'n hospitaal, sy sedated. Sy's ernstig 3de graadse brandwonde oor haar bene, oor haar arms. Die beweringe is haar vriend of boyfriend het haar in die vlamme ingestamp, by die hele plek aan die brand of vol parafien gegooi en toe gedreig om almal in die brand te steek. Die polisie wil vir my educate hier. Die polisie adjutant-offisier Potgieter is baie adamant dat hy my nie kan help nie, dat dit hoorsê getuienis is, maar ek het vir hom foto's. Miskien moet ek net wys hier. Ek wil miskien net so wys, vir die wat kan sien, hier's 'n fotoalbum van die toneel, van hoe dit gelyk het, die goed wat aan die brand of vol parafien of 'n brandstof gegooi is, en dan natuurlik het ons ook die foto's van die slagoffer wat ernstig gebrand is oor haar bene, haar voete, haar arms, en die storie was dat die man gedreig het om hulle aan die brand te steek. Hier's 'n klomp mense hier wat saam met my staan. Louise, kan jy glo wat sopas hier gebeur het? Dit is presies wat ek nou gesê het, die arrogansie, die houding waarmee hulle mense approach, kan jy sommer sien, daai staan, okay, ek luister nou maar eintlik wil ek nou nie hoor nie. Nee man, hierdie mense, hoekom is hulle hier? En dan stap jy in die linkerkant 6-punt plant, stap in, kyk voor jou 6-punt plant, die arrogansie wat daarmee gepaard gaan om vir ons te sê, sorry, en dan wil hulle ons help. Hoe wil hulle ons help? Deur ons af te maai om te sê, nee, sorry, kom môre terug. Julle, die hartseer hier vir my is, ek vra vir hulle, hulle sê, ons kan nie 'n dossier oopmaak nie. My vraag is, ek vra toe, okay, nou maar wie moet die dossier oopmaak? Nee, maar sy moet die dossier oopmaak. Ons sê maar sy lê in 'n burn unit, sy word versorg op hierdie stadium, sy kan heel waarskynlik nie eens behoorlik praat nie. Ek weet nie of hulle besef hoe seer dit is om so ernstig gebrand te wees nie. En dan vertel hulle vir my, as sy doodgaan, dan sal hulle 'n moorddossier oopmaak, maar vir nou kan ons nie 'n dossier oopmaak nie. Dan wil ek net sê, kolonel Maya het nou vir adjutant Potgieter opdrag gegee om ons huis toe te stuur, en as ons wil, kan ons môre terugkom en dan sal hy met ons praat, en miskien dalk sal hulle 'n dossier oopmaak. Maar ek weier, dis onaanvaarbaar. Vir 'n week lank doen niemand niks nie. Ek meen, daar's 'n misdaadtoneel, daar's eiendom aan die brand gesteek, daar's banke, daar's soveel getuienis. Moedwillig. Ek meen, die moedswil om dit te doen. Ek meen, dit was 'n poging vir hom om dit te moet doen of dit te wil doen. So dit is 'n poging tot moord. As jy so iets beplan, is dit poging tot moord. So nou wil jy sê, en dan sê sy date. Hoe wil hulle met haar kommunikeer? Wel, die plan is hulle moet nou eers Sebokeng toe gaan en gaan hoor of kan hulle met haar praat. My goodness, ek kan nie verstaan nie. Ek sit met foto's. Ek het binne my beëdigde verklaring die getuie se name gesit. Hier's minderjarige kinders betrokke. Die erns van die saak word regtig nie gesien nie. En ek is net in skok dat 'n kolonel vir hulle kan sê hulle mag nie 'n dossier oopmaak nie. Hulle weier. En intussen moet ek sê, sit hulle lekker agteroor in die charge office en hulle kyk hulle aksie movie. Terwyl ons moeite doen om hier te wees. Desra, jy is van Kreersdorp af. Is jy damstrak? Hoe werk dit vir jou? Ek is nogal verstom, want om 'n dossier oop te maak beteken ek gaan 'n ondersoek instel. Ekskuus, ek bedoel, verstaan jy? Nou, jy kan jou ondersoek instel as daar nie 'n dossier oopgemaak is. Nee, maar dis hoorsê. Hulle sê dis hoorsê. Kyk, ek kan baie goed verstaan as ek nou vanaand hier ingestap het met niks. Maar ek het foto's van 'n slagoffer wat severely third degree burn wounds across her body. En ek weet nou nie hoeveel persent nie, want is nie my plek nie. Ons staan hier en ek is damstrak. Want is hoorsê, en ek verstaan nie, want ons het foto's, ons het 'n crime scene, ons het 'n verdagte, ons het getuies, ons het mense wat sê ek kan praat. Maar nou is ons op hoorsê. En sover my kennis strek, kan enige iemand 'n dossier oopmaak. So as hy nou doodgaan en niemand maak 'n dossier oop nie, wie gaan ooit weet sy's dood? Ek weet nie.
Boeta, jy, wat dink jy? Jy het nou ook first hand beleef, jy's die lang man, julle moet julle self seker op maar lekker en ek weet die lig staan nou baie sleg daar, gaan so staan. Nee, hierdie situasie het my heeltemal geskok. Ek het frankly waar ek staan, het nie veel meer geloof in die polisie nie. Soos in glad nie, na dese nie. Want klaarblijkelijk lyk dit vir my iemand moet of eers doodgaan, en dan miskien moontlik sal iemand aksie neem in die polisiediens. Dis skrikwekkend. Ja. Ek weet nie wat Boeta, om te wil jy sê. ietsie sê? Niks om te sê nie. Okay, so ek gaan 'n paar media ouens kontak. Ek voel ek wil bly hier. Dis baie sleg. Ons het almal kinders by ons huise, ons het mans by ons huise. Ek voel nie ek wil huis toe gaan nie. So as jy 'n goeie joernalis ken wat lus is om nou Meyerton polisiestasie, ons sit met die foto's hierso. Dit is regtig skokkend. Stephanie, jy het nou gesien first hand. Is dit die polisiediens waarop ons is? Dit die polisiediens waarmee meneer Ramaphosa ons land se veiligheid wil verander? En dit is hoekom daar so baie moord en aanrandings Hulle kom is. weg Hulle kom daarmee. weg daarmee want hulle sien daar word niks aan gedoen nie. Wat vir my skeerie is die feit dat 'n polisiebeampte nie eens haar boude van die stoel aflig nie. Ek sê vir haar, in my jare in die polisie sou ek dit nie gedurf waag het. En sy het amper in die slaap geraak. Ja. Het jy dit gesien? Maar sy sit op haar boude en Kolonel Mayo, I don't know who you are, but I'm very disappointed in the light of the new hope that we have in our country. We are waiting for you at the police station. Sir, I will not go back to Vanderbijl tonight and come back tomorrow to hope and to see and to think that you might help me. This is not okay. This is your job, Colonel Mayo. Warrant Officer Potgieter, ek wil tog erkenning gee aan Adjudant Barnard wat bereid Ja, hy was was om regtig hy wou luister. regtig vir ons help en nou het hy opdrag gekry om ons nie te help nie. Ja. I mean really? How ridiculous is Mense this? wat ons nie het nie, mense wat ons nie, hulle het ons nie om van Hulle te het nie- praat ja, nie, ek en hoor. die kinders. Nou moet hulle by so deurkom klop vir hulp. Exactly. En hulle kan nie eers ons volgroeide mense help wat regtig die waarheid of nie, maar woorde het om te kan praat nie. Hoe moet kinders hier kom praat? Ek wil weet hoe moet kinders tot op hierdie punt Precies, kom om ja. hulle te Precies, vertrou. ja. Hulle te vertrou met hulle lewe. Waarvoor hulle daar is. They get paid. En ja, hulle het geleer Dis my om dit te doen. belastinggeld. Dis my belastinggeld Hulle wat het geleer daar om dit te doen, maar hulle sit hier en hulle ons kinders moet aan hulle kant kom klop en kom sê, "Help my. Hoe die hel? Vertel jy vir my hoe?" Ek wil net sê as ek so staan daar na die polisiestasie toe daar aan die binnekant sit sy steeds op haar boude. Sy sit en kyk, twee van hulle sit en kyk na hulle aksiefilm op TV. En ons staan hier buite. Hulle het nie 'n saak met ons nie. Hulle sit en lag. Ons is vir hulle local joke. En dis ongelooflik hartseer. So ek gaan afklim, Dani van die Val Weekblad, ek gaan try om hom vir julle aan die hande te kry. Dankie Angelique Jacobs. As daar enige iemand is wat 'n connection het met 'n joernalis of met van die SABC kanale, ek hoop nie dis 'n baie lang aand vir ons nie, maar as dit is dit die pad wat gemeenskappe gaan moet stap om polisiestasies reg te ruk. Ons kan nie meer bid nie, ons moet move. Ja, ons kan nie meer bid nie. Ons kan nou vanaand hier sit en bid, but that's not going to change anything. We must move. Doen aan die Here en ons glo en vertrou ons. Nou moet Hy ons help ons deel ons doen. om te beweeg. Want saam met gebed gaan aksie. Amen. Ja. Dis dit. Ja. Dan moet ons nou maar loop. Okay, so ek gaan afklim. As daar enige iemand is, ons is by die Meyerton polisiestasie. As jy iemand hoog op in die polisie ken wat moontlik kan ingryp hier by Meyerton polisiestasie, ek is bereid om hierdie dokumente, die fotos van die slagoffer as ook die misdaadtoneel. Ons is nie eens seker wat hier gebeur het nie. Ek het verskeie gesprekke gehad met van die familie. En dan is daar natuurlik die professionele vrou van die Hero Burn Foundation wat ook haar deel gedoen het. Ons het rede om te vermoed hier was 'n misdaad en ons wil net graag hê die polisie moet dit ondersoek. Dis eintlik waarvoor die polisie daar is. Maar Meyerton polisiestasie verbaas my nie. Okay, want dis dieselfde plek waar hulle laas geweier het om die verkrachting of die seksuele molestering te open. Selfde adjudant Potgieter. So ek moet eerlik sê met die hoop toe ons hiernatoe gekom het ek 'n gebedsaak daarvan gemaak dat dit miskien dalk hierdie keer ons lucky strike is, maar dit verbaas my nie want dit is dieselfde situasie waarin ons onsself bevind as wat ons die vorige keer bevind het. Okay, so ons vra nou vir die mense wat nog wakker is, om vir ons te help kyk of jy enige hoog ophou in die polisie kan kry om vir ons te kontak. Ek gaan nou my nommer gou hier by die live video sit. Ons is voor die Meyerton polisiestasie, ons beplan nie om die pad te gee nie.
unless die Here vir ons sê ons moet move, maar ons gaan nou vas staan hier en bid dat die Here vir ons deure oopmaak. En soos julle kan hoor, giggel hulle vreeslik lekker binne in die aanklagkantoor. Weet nie of daar nou iets op die TV gebeur het nie, maar Kolonel Mayu, you are really a very disappointing station commissioner. I understand that you are the station commissioner, and I pray to God that God will touch your heart, because if this is the way you want to serve the community, I don't think you are appropriate in that position, and we will not go away. We will stand here and we will wait for action to take place. Marley, ek gaan nou vir julle, ek gaan nie met almal praat nie. Al wat ek vra is, as jy wakker is en jy het 'n foon en jy het airtime en jy kan 'n bietjie begin, laat jou vingers bietjie praat. Daai, hoe het iemand nou die dag gesê, die sleutelbord heroes. Ons het 'n paar sleutelbord heroes nou nodig wat op sosiale media tweet, vertel, ons staan by 'n polisiestasie, hulle weier om dossiere oop te maak sodat ons die aandag kan kry van minister Fikile Mbalula, Mr. Veervokkel. Ek gaan hom sommer nou tweet ook en sê, Minister Mbalula, we at a police station and you guaranteed me that nobody can chase people away. So ja, ons gaan julle op hoogte hou. Ek groet eers hier vanaf die Meyerton polisiestasie. As julle vir ons kan help, asseblief laat weet vir ons. Okay.